Goeiedag. Ek en die Agrimag span kuier hierso by Simon, natuurlik van Rovic Leers, 'n baie bekende naam, handelsmerk binne Suid-Afrika wat bekend is vir die kwaliteit produkte. Hulle het 'n wye reeks vir ons hierso gebring by Nampo Bredasdorp en ek staan hierso, Simon. Ons is hierso by Turfek gedeelte. Dit is hulle besproeiingsarm van die maatskappy. Simon, baie dankie vir jou tyd. Waardeer. Yes, goeiemôre en baie welkom hier so by ons standetjie. Ons staan vandag hier so in die voermolsaal, so asseblief kom maak 'n draai by ons. En ja, soos jy nou genoem het, dit is baie min mense is eintlik bewus van die besproeiingsgedeelte in ons besigheid. En ja, dit is ons Turfek divisie. So ons verteenwoordig handelsmerke, alombekende handelsmerke soos Hunter, Solem, STF filters, TeeJet, die hele Toro druppype, alles. So enigiets wat jou behoeftes is vir besproeiing, kan ons definitief vir jou bied. Voorsien ook die mark van jou so klein as residensieel tot jou groot kommersiële golflandgoedere, skole, sportgronde, alles van daai kan ons vir julle bied. So enige grootte boer, dit gee nie om of is dit van residensieel regdeur tot golfbane. Julle is hierso vir intree vlak regdeur tot so groot soos wat dit kan gaan. Ja, ek meen, as ons kyk na die reeks van produkte wat ons vandag, dit is natuurlik net 'n klein samevatting van wat ons alles verteenwoordig, maar ek dink Hunter het geen bekendstelling nodig nie, jy weet, hy is in enige hardeware winkel, jy weet, in elke grasperk in Suid-Afrika het omtrent 'n Hunter pop-up in. Dan het ons ook jou klein en fyn mikrobesproeiing, jy weet, vir die ouens wat bietjie groentetuin wil doen of kleiner beddings of iets het wat hulle wil bedien. Jou Hunter reënstasies, jou nodestasies, jy weet, van so klein as 'n een stasie reguit deur wat hulle op hardloop, 4, 6, 8 stasies wat reg deur gaan. Reg, en dan nog 'n toevoeging of die nuutste toevoeging tot die Rovic reeks is natuurlik ons Solem reeks van produkte, en hier met behulp van LoRa tegnologie wat ons gebruik maak van 2G en 3G kan jy basies jou besproeiing van enige plek in die wêreld af kan jy dit beheer as ook monitor. So natuurlik het is dit 'n modulêre stelsel, so jy kan sensors kan jy byvoeg en wegneem soos wat jou behoefte is. En ja, dit is regtig waar die nuwe toevoeging vir ons in Ja, dit is waar innovasie natuurlik, waar die tradisionele en innovasie bymekaar kom en te sien hierso by Nampo. Wat baie interessant was, is natuurlik julle druppyp wat julle hierso het vir ons. Jy gaan vir ons asseblief bietjie meer moet vertel. Een van die goed te sien hierso by Rovic natuurlik is die druplyn. Simon, vertel ons bietjie meer. Mens kan nie dink die tegnologie wat betrokke is om so 'n druplyn so suksesvol te maak soos wat hierdie is nie. 100%. Weet jy, ek moet sê ek kry eintlik hoendervleis elke keer as ons hieroor gesels. Jy weet, dit is 'n gewone stukkie plastiek vat so dun is. Jy kry twee verskillende diktes van 'n 0.6 tot 'n 0.8 mm. Hierso het ons natuurlik ons 0.8 mm dikte druplyn en jy kry hom in 'n spasiering van of 15 tot 30 cm. Jou 15 cm gee vir jou 'n lewering van so 0.57 liter per uur en dan natuurlik jou 30 cm spasiering gee vir jou so 1.1 liter per uur wat hy gee. Ek meen, as 'n mens net kyk na hierdie lyn aan die binnekant, jy weet, soos wat die water deurvloei, het hy hierdie klein filtersisteempie hierso, so hy filter ook jou water en dit En verseker reguleer. dan die druk en die waterlewering vir jou. So jy het basies 'n konstante waterlewering van waar jy die kraan oopdraai tot heel op die punt waar hy stop. En dis presies wat jy soek. Konstant en akkurate waterlewering. Natuurlik met jou dikker ene wat jou 0.8 mm wanddikte is, kan jy hom gebruik vir so lank as 3 seisoene. En dan natuurlik vir die boere wat net 'n plantjies wil vestig voordat hulle uitplant, gaan vir jou 0.6 mm. 0.6 mm. Simon, dankie. Reg, so ook Arag natuurlik, baie bekend in die besproeiingsbedryf, jy weet, van as jy bietjie meer tegnologie wil opsit op jou waaierstert spuit of natuurlik ander nozzles in jou spuitbalke wil insit of kragaftapaste, jou linkage parte, trekpenne, al daai goeders. So enigiets wat jy benodig in die landbousektor kan ons vir jou verskaf. En dit is te koop hierso hierdie Julle jaar. is meer as welkom. Ons verkoopspanne is hierso, so julle kan bestellings by ons plaas en goed. Ons het natuurlik 'n Nampo promosie wat altyd hardloop. So ja, asseblief, ons kyk uit vir julle besigheid. Skougangers moet kom loer. Met die hooiseisoen op die voordeur natuurlik is dit bitter belangrik om seker te maak dat die benodighede reg is. Simon, vertel ons, wat het julle hierso vir ons? 100%. So ek meen, soos jy nou noem van die hooiseisoen, opkomende hooiseisoen, jy weet, as ons kyk na die hoeveelheid koring en canola wat in hierdie lande staan in die Bredasdorp omgewing, Ek hoop ons het genoeg silo spasie hierdie jaar. Natuurlik, jy weet, het jy alom bekende krone, tou en net, jy weet, dit is sinoniem met die handelsmerke self. Jy weet, so van jou groot ronde bale regdeur tot jou klein blokkies bale of natuurlik jou big pack of jou groot blok bale. Dan natuurlik ook iets waaroor ons baie opgewonde is, is die nuwe Cordex reeks tou en net wat ons beskikbaar het. En hierso kan ons vir boere presies dieselfde reeks wat ons vir hulle, diverse reeks wat ons vir hulle beskikbaar het. Jy weet, weer eens van jou klein blokkies bale regdeur tot jou groot blokbale en dan nou natuurlik vir jou ronde bale en dan het ons natuurlik ook vir jou rek vir as jy wil kuilvoer maak en die bale stoor. Natuurlik. Wat belangrik is, is ook om jou koste per meter terug te werk. Jy het 'n baie interessante ding gedoen en alhoewel Krone is die Rolls-Royce, vertel vir ons wat is belangrik en waarna 'n mens moet uitkyk. 100%. Natuurlik, jy wil kyk na jou breekkrag. Dit is natuurlik altyd die grootste, die breekkrag, en dan saam met dit ook jou knoopsterkte wat daarmee kry. So natuurlik as jy knoop maak, dan verloor jy so 'n bietjie van die breekkrag van die tou. Maar soos jy genoem het, jy weet, baie verskaffers verskaf hulle toue net in verskillende konfigurasies. Is dit 'n enkel pak? Is dit 'n dubbelpak? Weeg die rol 10 kg of weeg hy 12,5 kg? So natuurlik, as jy enige prysvergelyking wil doen, maak asseblief seker dat jy werk jou kostes terug na 'n sent per meter bedrag toe. Dis belangrik, dan weet jy ook presies waarmee jy deel. Saam en baie dankie, ek waardeer. Skougangers, as daar enigstens twyfeling is, hulle is in die voermilsaal en soos wat julle kan sien met die grootste stalletjie hier binne, julle gaan hulle nie misloop nie. Julle moet asseblief nie hulle kom misloop nie. Kom kuier gerus hierop.